Vergelyk jy jouself met ander mense se finansies? Ja, my buurman pay R50 000, maar ek pay net 5. Hoekom is die lewe so onregverdig? Hoekom kan sy kinders name brand dra, maar myne moet Pep Stores dra? Hy het alweer 'n nuwe kar gekoop. Ek moet nog geld bymekaar maak om my kar te laat regmaak, dat ons dan net van punt A na B kan kom. Hoeveel keer het ons nie al hierdie vraag vir onsself oor en oor gevra nie, maar hoekom is ons nie daar nie? Wat het ons verkeerd gedoen? My mens, jy het net nog nie op die regte aanlyn besigheid afgekom nie. Ek volg aanlyn besigheid wat ek nie uitgawes het elke maand nie. So dit vreet nie 'n gat in my beursie nie, maar ek verdien 'n 100% wins. So binnekort kan ons nie meer gaan skuld maak om my kar se skuld af te betaal nie. Ons betaal dit sommer cash kontant. As jy ook so wil lewe, gemaklike lewe wil lei, comment net vir my onder, maklik. Ek gaan vir jou 'n done for you PDF aanstuur hoe jy kan sien hoe ons dit regkry. En as ek dit kan doen, wat nie eers enigiets van technology af weet nie, kan jy dit ook doen.